Nou, liewe vriende, vir hierdie week van gebed is dit nou vanaand ons laaste geleentheid. Ek bid dat dit vir jou tot seën was. En gelukkig het ons daarom nou ook al hierdie preke in 'n reeks beskikbaar op YouTube en 'n mens kan nogal daarna toe teruggaan, ook in die toekoms. Ek gaan 'n mens dit nog kan kry. En as daar van hierdie geleenthede is wat vir jou aangegryp het, waarin jy 'n besondere ervaring gehad het en miskien net weer daarna wil luister, wees welkom. Maar vanaand is dit ons voorreg om eintlik te kyk na die eerste bede. Ons het tot nou toe gekyk na die inleiding, ons Vader, wat in die hemel is. Hy is vir altyd, maar nou is hy in die hemel. En dan kom die eerste bede, laat u naam geheilig word. Dis waarna ons vanaand gaan kyk. Mag jy ervaar dat jy in die teenwoordigheid is van die Here God, wat nou ook hier by hierdie geleentheid vir jou wil versorg met 'n woord wat nodig is. Ook vir jou, vir my, in ons lewe. Kom ons word stil. Here God, as ons so voor U is, het ons eintlik niks te sê nie. Ons is absoluut oorbluf oor U grootheid, oor die wonder van U genade, om uit te reik na my, na ons as U kinders, om ons op te tel en aan die bors te druk en te sê, jy's myne. Ons is absoluut verwonderd. Ek bid, Here, dat ons vir hierdie klompie minute wat ons so saam nou U woord gaan oordink, hierdie gebed wat Jesus vir ons geleer het om te bid, oordink, dat U vir ons sal inneem in hierdie saal van heerlikheid, in die glorie van U grootheid. Soos Jesaja, toe hy die visioen gehad het waarin hy sien, hoe dat U kleed, die some van U kleed, die tempel gevul het, en hy U teenwoordigheid ervaar het. Kom doen dit ook vir ons, in Jesus naam vra ons. Amen. Liewe vriende, ons is besig met die bekende gedeelte in Matteus 6, vanaand weer dan nog steeds vers 9. Vers 9. Jesus sê, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word. Kom ons besing hierdie heiligheid. Liedboek 231. Heilig, heilig, heilig Here. Kom ons sing dit saam. Dat U in ons kom werk,
ons van die kwade. En nou, my liewe vriend, hoor die Here se woord. Weet, daar's tye, daar is oomblikke wat geweld aangedoen word as jy jou mond oopmaak. Daar's oomblikke wanneer stilte die uitdrukking is van die hoogste ontzag. En dit, sulke tye word genoem met die naam eerbied. Die woord eer kom van uit die oorspronklike betekenis van gewig. Jy is oorweldig deur die gewigtigheid van hierdie grootse geleentheid. Dit is sulke tye wat jy wil terugstaan in onwaardigheid en die hoogste respek wil jy op jou knieë val en jy wil bid, laat u naam geheilig word. Jy is selfs bang om jou oë op te tel en te kyk na hom wat op die troon is. Jy staan net verstom oor sy grootse majesteit. Dit is wat hiervoor gebid word. Die ervaring van die teenwoordigheid van die groote almagtige God. Dis daar waar jy nie meer woorde het nie, slegs ootmoed. Dan het jy geen mannemoed meer nie, net ootmoed. En dit is die les wat Job ook moes geleer het. Job, maar nie net hy nie. Ook sy vriende wat vir hom kom probeer versterk, bemoedig het. Hulle grootste fout was hulle tonge. Hulle het te veel gepraat. Hulle het te veel gekibbel. Hulle het te veel oorgeloop van hulle eie wysheid, van hulle menseregte. En 'n mens kon eintlik vir Job nie verkwalik nie, want rampe het hom oorweldig. En teen die tyd wat hierdie stormloop van rampe verby is al sy kinders dood. Is sy beeste en sy kuddes vee weg, gesteel, geslag. Alles wat vir hom kosbaar was, is weg. Dit was maar die eerste dag. En voordat hy nog om hulp kon roep, die volgende dag, sien hy swiere aan sy lyf, verkeer hy in pyn en is hy baie ernstig siek en ly hy. En dan kom hierdie vriende met hom, praat met die takt van drolse sante, om hom te oortuig, God is regverdig. Hierdie dinge wat jou getref het, is die gevolg van jou eie toedoen. So seker as wat 2 en 2 4 is, het hy ergens in die verlede kwaad gedoen, sodat hy gestraf moes word. Elkeen van sy vriende, ook hy, Job self, het interpretasie gehad van God. En hulle het lank en luid gepraat oor wie is God? Waarom doen God wat hy doen? En dan het elke keer het Job duidelik geantwoord. In hoofstuk 3 vers 1 staan daar, en Job
Job het gepraat. 4 vers 1, toe sê Elifas. 6 vers 1, toe het Job weer gepraat. 8 vers 1, toe het Bildad gepraat. 9 vers 1, en Job het geantwoord. En hoofstuk 11 vers 1, toe sê Sofar. Dis soos mondelinge tafeltennis. Vir 23 hoofstukke hou dit aan. En uiteindelik kry Job kans om nog steeds vir 6 hoofstukke lank sy mening te gee oor God. 'n Mens kry die indruk dat selfs ook Job meer van God geweet het as wat God self van hom geweet het. Ons is 37 hoofstukke ver in die boek Job voordat God van hom laat hoor. En vanaf hoofstuk 38 hoor ons God praat. En God het skaars begin praat of Job besef, hier moet ek stil bly. Hoor maar hier. Job 38. Job 38 vers 3 tot 7. Omgord jou met heupe met soos 'n man. Ek sal jou ondervra, sê God. Lig jy my in? Waar was jy toe ek die fondamente van die aarde gelê het? Maak dit bekend, as jy insig verwerf het. Ja, toe God praat, besef Job, nou moet ek stil bly. En God kom openbaar sy grootheid, en hy word Job word stil, vers 9, hoofstuk 39, daar lees ek in vers 37, kyk, ek is te onbelangrik. Wat kan ek u antwoord? My hand lê op my mond. Ja, hy moet maar stil bly. Ja, voor hy vir God gehoor praat het, kon hy nie genoeg praat nie. Maar nadat hy God gehoor het, kan hy glad nie meer praat nie. Swye is die enigste antwoord voor God se grootheid. Ja, my vriende, ek het 'n video gekry oor WhatsApp van iemand wat in hierdie afgelope week by die ou Grabies watervalle was. Dit lyk soos die Victoria watervalle. Oral is daar net strome van water en die dreuning is so groot, jy kan nie jouself hoor praat nie. So kan ons staan voor God se grootheid en praat, veral met iemand soos ek, wat sukkel om te hoor. Daar kan jy nie praat nie. Dit noem 'n mens eerbied. Dit noem 'n mens ontzag. Dit is interessant, die woord ontzag. Die woord sag kom uit die oorspronklike van sagen, om te praat. Ontzag is om te sê, ek kan nie meer praat nie. Dis eerbied. Hierdie gebed wat Jesus vir ons leer om te bid, laat u naam geheilig word. Moet ek ekskuus tog van hom die verwagting stel. Hy moet sy naam heilig. Ek kan dit nie self doen nie. In der waarheid met alles wat ek sê, besmet ek hierdie heiligheid van hom.
laat u naam geheilig word. Laat ander ook u heilig. Laat dit, want u is die een wat dit laat doen. Open ons oë om u te sien. Vul ons harte met u heerlikheid. Vul ons met eerbied. Doen u dit, Here. Doen wat ook al nodig is om ons in ootmoed voor u te laat buig. Verhoog uself. Verheerlik uself. Wees u, Here, God. Die God wat waardig is om die hemele te bewoon. Ek sal swyg. Om heilig te wees, my liewe vriend, beteken om superieur te wees, buitengewoon, ontzagwekkend te wees. Ja, ons Vader is in die hemel. Hy bewoon 'n hoogs verhewe dimensie, wat vir my en jou bang maak, kan hom nie bang maak nie. Wat vir jou en my omkrap, kan hom nie omkrap nie. Dit versteur hom niks. So wanneer jy jou oë op God gerig hou, dan fokus jy op iemand so hoog verhewe, dat hy bo enige storm is. En jy staan verstom oor sy verhewe majesteit, waarin hy ook storms kan nietig maak. Ek sluit af met Psalm 46. Psalm 46 vers 11 is baie interessant in verskillende vertalings. Bedaar en erken dat ek God is, sê die 2020 vertaling. Wees stil en weet, ek is die Heer. Wanneer jy stil wees voor hom, sal jy ervaar, God is God. Sal jy erken, God is God. Hy is groot. Ek pleit by jou, dieselfde God wat sê, ek haat hoogmoed, is die God wat dan juis sê, ek en jy is gepas om voor hom stil te word, om voor hom te swyg, om te luister na wat hy sê, om in te neem wat hy sê, om ter harte te neem wat hy vir jou sê, want uit hom sal jy lewe, nie uit jou eie wysheid. Die Onse Vader gebed wil jou dus juis bring by daai punt wat jy weet, hy's Vader, nie ek nie. Hy is die een met gesag, nie ek nie. Hy is die een wat die hemele bewoon en beheer en sy mag openbaar het in die grootste hemele. Hy is die een wat sy naam kan heilig, ook by mensies soos ek en jy, in 'n stikkende wêreld, soos hierdie wêreld waarin ons woon. Kom ons pleit ons bid om hiervoor, Here, heilig u self. Kom werk hierdie ootmoed in ons almal se harte. Die erkenklikheid. Voor u is ek maar stof en ek is niks. Aanbid hom, ons Vader, wat in die hemel is. Laat u naam geheilig word.
Here, dankie dat U Uself deur U woord so aan ons kom openbaar. En ons wil stil wees en erken dat U God is. Laat ook in my lewetjie, in ons lewe, in U kerk, wat in hierdie tyd gekerker is vanweë die COVID, in hierdie tyd waar mense so vinnig doodgaan, laat U naam geheilig word, Here. Ons bly dit in U naam. Amen. Nou kan ons sing. Hierdie selfde Psalm 46 het mense met besondere gawes van musiek en woorde hierdie lied geskryf. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ag my liewe vriend, kom sing dit saam. Saam met my. Met 'n oorgawe van 'n hart wat sê, Here, U is God. Ons staan maar net in ootmoed voor U. Kom ons sing dit. Vrou laas hierdie week met die week van gebed, ontvang sy seën, genade vir jou, vrede vir jou, sy liefde vir jou, want jy is sy kind. Hy, ons Vader, ek, jou God, het jou lief. Amen.